Ek kan nie vir julle sê wat 2017 vir my beteken het nie. Maar wat ek wel vir jou kan sê, is dat 2018 vir jou meer gaan beteken as wat jy dink. 2018 gaan die jaar wees waar jy jouself ontdek, waar jy uitvind wat wil jy doen met lewe, waar jy uitvind wie jy is, waar jy die vriende kry in jou lewe wat jou nooit gaan drop nie. Die vriende wat regtig soos broers en susters is vir jou. Ding dong master. 'N jaar van avontuur. 'N jaar van vriende ontdek. 'N jaar van lewe teen volle. Kom doen 2018 se Target Life. Jy gaan nie spyt wees nie, ek beloof jou.